jouw paarse tot die chili. Juist. Oh. Wat? Dit is de beste skeletter is volop ooit. Ik was een lieve man. Great guy. Katrien, hier werk nie vir my. Ek het hom bygestaan. Ek het hom pisang protein shakes gemaakt, die bliksem. Nou skiet die bliksem my kant. Jy sal amper enig iets doen om populair te wees. Ja, definitief. Dan moet jy rugby begin speel. En jy klaar die biceps. Yes, mama. Ek gaan die grootste anti-jock weer hou, mama's boy freak van. En van hom, center maak wat vir Werner totally uit die eerste span uit gaan speel. Hy wimp die catch. Daai ou kan dus in totally nie rugby speel. Oh, hy kan en hy gaan. Wat weet ek jou? Stop. Ja, oppa. Ek dog jy sê hierdie melkpaard van die rugby speel. Ek wil hom. Nou kom tek om my ding. So laat my nie cool is nou, totally deur die kaart. Dis als deel van die plan. Jy het agterkom ek in die rugby speel nie, nou is ek seker nie cool genoeg vir jou nie. Ja. Sy smaak my stikkend. Skaar. Pew.